Nee, goedemorgen, Graad 12. We gaan vanochtend gaan ek bykie met ons die volgende mechanisch analytische vraag gaan ek met ons hanteer. En hierdie was een wat uit die maart 2012 sy aanvullende examen gekom het. Wat hulle vir ons hier so gee, is hulle sê, een seleksie van aansigte van een balustrade en steenstuk, die swaai symbool, dit is wat daar aangedui is, die titelblok, die so gee hulle vir jou titelblok, as baie detail wat in die titelblok lê, en dan gee hulle vir jou een tabel met vraag, dis dan nou hierdie tabel, en hulle sê die tekeninge is nie volgens die aangetoonde skal voorberei nie. Dan sê hulle die instructies, voltooi die tabel hieronder, deur alle vraag te beantwoord, deur te verwys na die meegaande sketse of tekeninge, as ook die titelblok wat gegee is. Wat sê? So, ek wil hier met gegaan net vir my een oomblikkie vat, maak seker indien jy dalk nog nie die vraag het nie, doen een screenshot, kry die vraag, beantwoord om, en dan gaan ek nou terug wees, dan bespreek ons die beantwoording van die vraag. Wat sê? Welkom terug. Kom, ons kyk gauw eerste. Met verwysing na die swaai symbool, so daar is die swaai symbool, verbind die nommer van op die tekening met die korrekte element in die kolom rechts van hierdie vraag. Nou sê hulle die pijlpuntlijn, ok, so die pijlpuntlijn is dan nommer 6. Die stert, hierdie word die stert genoem van die swaai symbool, dit is dan nommer 7. Die verwysingslijn is hierdie lijn hierso, en dit is punt nummer 4. Die swaaisproces wat hulle vir ons gaan gee, gaan altyd hierso binnen in die stert wees. So, en dit sal wees nummer 8. Ek sê, nou gaan hulle verskillende swaaisprocesse hierso gee, want ek het met die vorige video het ek met jou hierdie spesifieke swaaissymbool bespreek, en dan het ons een paar van die moontlike swaaismethodes het ons daar vir jou geskryf. Konkawe afwerking is mos daai inderdaad, dit kom ons of konkawe wees of konveks, ok, en dit is dan 1. Ok, dan swaais rondom, so beteken swaais reg rondom, dit is daai inderdaad, daai beteken swaais reg rondom, en dit is 5. Ok, en dan is ook swaais op perseel gehad, dit was mos waar hy toekolliekie het daar, dan moet die op die perseel geswaais word, en dan die grootte van die swaaislas, dit is die grootte van die swaaislas wat hulle daar aandui, en dit is punt nummer 3. Want dan wanneer jy hierdie vraag beantwoord het met potlood, en doe dit nog steeds mooi netjiese letters. Jy hoef nie alles drukletters te skryf, daar gaan altyd spasie wees daarvoor nie. Ok, wanneer is die tekening goedgekeur? En wat ek voorstel, wanneer jy hierdie lees, maak seker, as jy leestijd kry, lees alles binnen hierdie, dan sal jy nou nogal redelijk kan herwin die informatie wat jy gelees het. So, kom ons kyk gegaan. Tekening goedgekeur, nou kyk ons waar is hy goedgekeur. As hy het goedgekeur dier George, maar hulle vraag is op vir die, wanneer, die datum, so dit gaan ons skryf 2011, 06, 01. Wat is die vervaardigingsmaatskapie se webadres? Die vervaardigingsmaatskapie, hierso is dit Welltech, ek ken hulle webadres is daai www.welltech.co.za. Ok, wat afwerking word vir die balustrade vereis? Weereens daar die afwerking sien ons ook hier so binnen in die titelblok, afwerking is kroonplateer. Wat is die leernaam? Nou wanneer ons fysies iets teken en hulle teken nou iets op rekenaar, dan gaan hulle leernaam daarvoor hee, dis nou waar hulle om gaan soek, en daar staan die leernaam, die PM 12-PSC-347. Wat is die dikte van die plaat, wat op die steenstuk gebruik word, en weer eens, dit het ons gekry in die titelblok, so, as ek nou my tekening gelees het, kon ek hier so gelees het, en ek niks informatie daar gekry nie, maar die titelblok gee ook vir ons belangrike informatie, daar staan, materiaal, 5 mm sagte staal. Hulle soek net die dikte van die plaat, so dit is 5 mm. Hoeveel steenstukke moet vervaardig word?
En daar die informatie gaan ons ook dan nou die nieuwe inkomstig uit ons bladsy uitkry. So kom ons kyk gou waar staan daar die informatie geskryf. En dan hier staan hoeveelheid, so dat 26 steenstukke, so dit moet 26 wees. Wat word aansig 1 genoem? Ok, wat sal aansig 3 genoem word? So nou kyk ons na die aansig, ons het aansig 1, aansig 2 en aansig 3. So, duidelijk kan ons nou sien hier so, dat ons het twee aansigte wat verticaal in lijn met mekaar is, so dit moet een voor en een boe aansig wees, en dan het ons twee aansigte wat horizontaal in lijn met mekaar is, dit gaan dan wees een voor en een linker of rechter aansig. Nou, as ons aansig aan die linkerkant het, moet dit mos nou die vooraansig wees. So as dit die vooraansig is, daar je boaansig. Ok, maar hulle sê, wat sal aansig 1 genoem word? Dit is nie net een boaansig nie, want dit is een boaansig wat een snit toon. Dat sê, daar so is arseerlijne, en daar is die deursnee boaansig op snit SS. En nou sal jy sê, daar so is arseerstukke tot daar, en daar gedeeltekie daar is nie gearseer nie. So as die snijlijn SS oorprojekteer hierdie kant toe, gaan hy hier so stukkie snij, en die stukkie daar, as jy van boaf kyk, gaan nie gesny wees nie. So, wat is hierdie? Dit is een deursnee boaansig op snit SS. Daar is die volledige beskrywing van dit. Aansig 3, as hierdie ons by vooraansig is, moet daar met linker aansig wees, want hou vir derdehoeks orthografische projectie, want ons kan dadelijk sien dat hierdie is derdehoeks, vir derdehoeks orthografische projectie is die linker aansig aan die linkerkant en die boaansig boor. So dit is een linker aansig. Ok, watter grootte bout word benodig om die steenstuk te bevestig? So nou kyk ons hier so onder, kyk ons daar, en hier so wys hulle vir jou, daar is 4 diameter 10 gate, so hierdie steenstuk gaan in die grond vastgemaak word, en dit gaan 'n 10 mm bout wees, wat daar gaan deurgaan, so dit gaan wees M10, want M10 vir metries, so dit is wat ons dan gebruik. Net voor ek verder aangaan, hier is een balustrade en steenstuk om beter te verstaan, dit is soos op die kant van een stoep. Dan het jy die steenstuk en binnen die steenstuk kom die pijpe en dan het jy daar so jou reling waarin jy kan vasthou of teen die trap afgaan. Dan het ons een balustrade en ons het die pijpe tussenin en dan het ons die pijp boe om dit waarin die handreling basis waarin mens kan vasthou. Bepaal die afmeting by A, daar is ons A. Nou, A is net een vergrote weergawe van hier so, hulle sê vir jou, dat dit is een vergrote weergawe van dit, so dan sê ons daar so, hulle sê, sien detail R, hier so, dan kyk ons daar, detail R, swys besonderhede vir al die horizontale stawe, so daar is ons hy, so die diameter is die selfde diameter as hierdie, so dit geef jou diameter 20, en wat belangrijk is, as jy nie diameter byskryf nie, dan gaan jy nie daar die punt kry nie. By B, daar is ons B, B is ons die boaansig, en ons weet die wyte in die boaansig is die selfde as die wyte in die linkeraansig, so dat geef ons B sy mate wat 80 is. C, ons kyk het gebeur waar is C, my bykie ontgaan nou oor daar, C, so C is een hoek, nou daai hulle vir jou hierdie hoek aan, van daar tot daar is 68 grade, van daar tot daar is 90 grade, so 90 minus 68, dit geef vir my 22 grade. Okay. Wat is die center tot center afstand tussen die steenstukke? So ek gaan een steenstuk hee, en aan die eind verder gaan ek nog een steenstuk hee, en dan gaan ek hierdie stawe hee wat tussenin vastgesweis word, jy kan sê dat word vastgesweis, stawe wat tussenin vastgesweis word, so daar gaan nog een steenstuk wees aan die ander kant, so en daar die steenstuk, en wys hulle vir hier so, installatiediagram, so is een steenstuk, nog een steenstuk met die stawe tussenin, daar sê hulle vir 2000 SS, so center tot center mate is 2000, dit beteken 2000 mm, of ons kan dit skryf as 2 meter. Hoeveel oppervlakte moet op elke steenstuk geswys word? Dan die steenstuk, die oppervlakte wat ons swys, dit gaan nie oor hoeveel swyslasse is daar nie.
Hierso is bijvoorbeeld een swijs, hy moet weerskantig geswijs word, soos daar geswijs, daar geswijs, hy moet hier geswijs word, hy moet daar geswijs word, hy moet daar geswijs word. Hulle gesê hoeveel swijslasse is daar nie. Hulle sê hoeveel oppervlaktes moet daar geswijs word. En elke staaf word hierso, word hy vast geswijs aan hierdie steenstuk. So dit is 1, 2, 3, 4, 5, 6 swijslasse alreeds. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 swijslasse. Hierdie stuk hierso moet daar ook vast geswijs word. So, nou hulle vraag hoeveel oppervlaktes moet geswijs word. So dit is hierdie oppervlakte hierso, dit is 1, dit is tweede oppervlakte, derde oppervlakte, vierde oppervlakte, 5, 6, sorry, 5, 6, 7, en dan het ons hier so die oppervlakte, dit is 8 oppervlaktes waarop ons, waarop ons moet swijs. Ek het nou gaan dit gegeven weer wijs, so dit was die 1 daar boe, dit is vir die oppervlakte daar, dit is dan hierdie en hierso, die oppervlakte daar, die oppervlakte daar, hier is oppervlakte, daar is oppervlakte, daar is die oppervlakte, en dan is die oppervlaktes op die kante. So is 8 oppervlaktes wat geswijs word. Wat word kenmerk D op aansig 2 genoem? Kom ons kyk ek op. Kenmerk D. Kenmerk D is mos jou S-breek, is mos 'n onderbroke snit, so dit word mos 'n S-breek, word 'n S-breek genoem. Dan die volgende vraag, vraag vir jou, wat is die betekenis van die dubbelpijlkies daar? So dit beteken ons, die afmeting is nie tot daar nie, die afmeting is tot waar hy eindig. So as ons nou gesig gevat het, van hierdie kant tot die kant, gaan het 1895 wees. So dit geef vir my dan onvoltooide lengte. Indien die toelaatbare tolerantie vir afmeting plus minus 0,5 is, bepaal die boonste en die onderste tolerantie van die afmeting van 30 mm. So dan gaan dit mos wees 30 mm plus 0,5, so die boonste ene, kom skryf bo, gaan wees 30, ons maak maar net 'n pylkie, anders lyk dit soos minus, gaan wees 30,5 en onder gaan wees 30 minus 0,5 geef my 29,5 mm. In die titelblok hieronder teken in netjies 'n vryhand, nou dit is belangrik, moet vryhand wees en moet netjies wees, die simbool vir die projeksie systeem wat ons gebruik het. Ok, nou hierso het ons dan spesifiek gesê, toe ons nou die tekening gekyk het en ons het na die ons het gesien dat die aansig, dat die is een boeansig, dat die is een vooransig, dat die is een linker aansig, so dit beteken is derde hoeks orthografische projectie. Nou in derde hoeks orthografische projectie weet ons, het ons eerste die donut, en dan langs dit het ons die koppie, okay, en dat die koppie moet mis ons seker maak, hy is in dieselfde hoogte as die, so is ons afgeknotte kegel, en dan kan ons die ooreenkomstig daar so dit inteken. Nou jy kan eers konstruksielyne gebruik, dit is beter om dit so te doen, en dan kan jy daai inteken. As hy, punte toekenning hierso, dink ek is redelik voor die hand liggend, dink hierdie vier punte vir die projeksiesimbool is bietjie bietjie baie, okay, maar kom ek gaan gou net wys, dit sal definitief een wees vir die daai vertikale sentrumlyn, een wees vir daai en een vir daai. Vir my sal dit 'n maksimum van 3 punte tel. Ok, en dan hierso 1, 2, 1, 1, 1, 1. En daar gaan wees 1, 2, 3 mates. Hier is net 1, dit is net 1, dit is net 1. Verder was alles net 1 punt. Hierdie was dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punte. So vir my sal dit 'n totaal wees van 29 punte, niks meer is dit nie. As hy, sterkte, lekker oefen. Gaan binnenkort weer vir julle video opsit. Julle moet veilig bly.